Nou vir my sê. Nou, nou was so. Okay. So vandag is ons hier by Studio 88, right? Ons weet mos dat ons fight altyd vir ons likeys, vir opportunities. Nou ek wil gewoon net hê julle moet gou hoor wat gaan hier. Explain gou vir ons, man, hoe dit begin. Maar nou, dit mos vir my different gesê nou. Sê gou vir my. Hulle het vir ons gesê ons hulle het laat ons contract teken. Toe sê hulle vir ons, ons gaan hier weg. Die mense, ons was 10, die wat die meeste sales maak, gaan bly. Unfortunately kan hy net sewe mense vat en ons was 10, so as 'n competition vir ons nou om te doen. Ons het sales gemaak, ons het alles. Gister sê hy vir ons, hy try baie hard om vir ons almal te hou, wat hy kan nie vir ons hou nie. Gisteraand toe ons moet huis toe gaan, maar gistermiddag kort huis toe gaan, toe sê hy vir ons, unfortunately kan hy niemand hou nie. Hy het ons moet in die groep bly, according ons vir pay, maar daar is nou nie werk vir ons nie. En wat het hulle vir julle gesê? Eventually gaan hulle net drie wat? Drie, like eventually kan hulle net sewe vat. Maar hier soos hy die policy wat hulle het, kan hy net drie coloureds in 'n winkel is en the rest Africans. Hoor julle nou raso. Hoor wat is Studio 88 se policy? Whether hulle nou in 'n colored area is of wherever hulle is, hulle kan net drie van ons mense aanvat en die res moet nou obviously swart mense is van buite areas. Maar kyk gou hier, die kinders het daar nou almal hier gewerk. Ons het baie hard gewerk. Van die begin af, die was niks in die winkel nie. Ons het die pieters iewers uitgeruig op elke ding. Ons het die hangers, die stof van die hangers afgehaal. Die boys het even standers gevat op hulle knieë, die paint afgekrap. Nou sien julle, ons is goed vir servants, maar ons mense kan nie die werk kry nie. As ons laities mekaar doodskiet daar buite, dan sê hulle, "Nee, die coloureds wil nie werk nie." As die kinders aangaan, dan sê hulle, "Nee, die coloureds wil nie werk nie," maar wil julle werk? Ons Ja, ons wil werk. Ons wil werk. Nou verstaan julle, met so hoë unemployment rate en die goed wat hier gebeur. Dan gebruik hulle nog ons eie mense nou. Die manager is 'n colored bra van die Mitchells Plain, maar kyk wat doen hulle. Hulle gaan nou vir hom opspeel teen aan almal se eie mense. Maar ons se mense gaan nie die opportunity kry nie. Nou ons is môreoggend wil ons hê die kinders moet hier is en almal van ons gaan hierso is. En as die policy van Studio uit die reg gemaak kan word, nie, kan Studio uit mos nie operate in ons areas nie. Ja. Maar as dit so is dit so, so môreoggend, die van julle wat daar buite is, skryf vir ons hier. Ons gaan is hier by Studio uit dat ons vir hulle kan wys dit colored lives do matter. One love. One love. Ja, sy.